Ons weet ons kan nie 'n plant al sy voeding deur sy blare vir hom gee nie. So kom ons begin net by die begin. Grondregstellings is baie belangrik, jou grond pH en jou soutte in die grond en al daai goede. Hoe benader jy 'n seisoen? Kom ons begin by jou grondregstellings. Ons weet jy doen dit. Vat ons deur jou proses. Ja, ek dink die hele ding gaan oor balans. As jy iewers 'n tekort het in 'n voedingsstof, dan gaan jy nie hierdie tipe are kry nie. So ek dink alles, die hele wêreld gaan oor 'n balans. Jy moet van klein af gesond wees en al jou voedingsstowwe kry, dan gaan jy gesond bly. Frans, as ek jou ook 'n vraag kan vra, mikroelemente is belangrik, ons het nou lank daaroor gesels. Maar 'n ding soos 'n biostimulant is iets anderste. Dis jou kelpe en jou aminosure en daai goeters. Dit help ons gewoonlik uit stres uit. Hierdie seisoen hier by jou het ons baie reën gehad. Het jy enige iets anders gedoen as 'n normale boorbespuiting, iets soos 'n kelp bygesit om die plant uit stres uit te kry of het jy nog nie 'n verskil daar gesien nie? Grondmeer aan een se kant toe het ons uit 'n 36 hektar blok sorghum het ek op 'n stadium 15 hektar afgeskryf en gesê, "Right, julle klaar vir sypos, gaan julle nie reg kry nie." Toe kon ons op éventueel in die land inkom en ek het 'n onmiddellike blaarbespuiting gaan doen met kelpe en aminosure en ek het 'n week weggebly daar en ek wil vir jou eerlikwaar sê van die 15 hektar wat ek afgeskryf het, is al 15 hektar terug.